Here, ons vra U teenwoordigheid, U aandag, U sorg, U liefde. Ons vra dat U ons deur hierdie erediens sal lei, en ons vra dat dit wat ons hier doen tot die eer van U naam sal wees. Amen. Ek gaan vir ons vandag 'n gedeelte lees uit Deuteronomium 6. Nou die volk het die wet ontvang en mense lees in Exodus, hier van Exodus 13 af, en ons gaan daarna verwys vandag, dat daar 'n pad met die volk gestap was en dat daar 'n rede was, hoekom God ook die gebooie deurgegee het in Exodus 20. Deuteronomium verwys terug na daai oomblik toe. En ons lees vandag uit Deuteronomium 6, want daar was iets wat die leiers van die volk wou hierdie mense aan hulle harte moes vasknoop, maar dis nie die enigste plek. Hulle moes dit ook hier kom skryf en hier vasbind as 'n teken, en ek gaan dit vandag met u deurgaan en verduidelik, want op my en jou lewe is dit vandag ook van toepassing. Ek lees uit Deuteronomium 6 en ek lees vanaf vers 4, 2020 vertaling op bladsy 185. Luister Israel, die Here is ons God, die Here alleen. Jy moet die Here jou God met hart en siel lief hê, en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek vandag vir jou voorskryf, moet jy op die hart dra. Herhaal dit vir jou kinders, en praat met hulle daaroor, wanneer jy in jou huis sit, wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit as 'n teken om jou hand, en skryf dit, en laat dit 'n versiering op jou voorkop wees. Skryf dit op die deurkosyne van jou huis, en op jou stadspoort. Ek lees vandag net tot hier. Ons saam met jou rustig raak, voordat ons die woord van die Here ontgin, en terwyl ons so sit, sluit ons oop. Maak ek die oggend my oë oop, Here. Ervaar en beleef ek dit wat U vir my gegee het. Span ek elke sintuig in, ervaar ek U teenwoordigheid so naby, Here. Alles wat ek sien, alles wat ek hoor, alles wat ek beleef, alles wat ek kan indrink, alles wat ek om my waarneem, Here, is deur U vir my gegee. Ook as ek my oë oopmaak, en hierdie dag is bygevoeg, dan kom dit van U af. Dit word 'n moeilike tyd in 'n mens se lewe, as 'n mens by die punt kom, Here, dat 'n mens dit nie so ervaar nie. Dat wanneer jy jou oë oopmaak, is dit net probleme en sorge, en lyste van goed wat jy moet doen. Wanneer jy om jou kyk en om jou hoor, is dit net goed wat moet klaargemaak word, en dinge wat pla, dinge wat nie reg loop. En soms val ons daarin vas, Here. Soms is ek die mens wat nie meer sien en beleef hoe U in my lewe teenwoordig is. Soms is ek die mens wat net dink aan die toetse wat voor my lê, en die take wat ek moet klaarmaak, en die goed by die werk, en die goed by die huis, en die kostes en alles verbonde. Hoe kan ek ooit 'n prys sit op dit wat U vir my gedoen het? En hoe kan ek ooit 'n stuk waarde bepaal, Here, aan dit wat U elke dag mee in my lewe besig is? Daarom het vandag ook 'n doel in my lewe. Ek wil stil word voor U. Ek wil vir 'n oomblik alles op sy skuif wat my so besig hou. Ek wil vir 'n oomblik dit wat die wêreld hier voor my skoot gooi, dit wat op my lesenaar beland, dit wat in my inbox lê, ek wil alles so 'n bietjie op sy skuif, Here.
En ek wil U loof en U prys, dat U my onthou, dat U aan my dink, en dat U my liefhet. Ek weet, ons dink soms, ons weet wat dit is om lief te hê. Maar sien ek wat agter my lê en beleef ek wat U vir my gedoen het en steeds doen, dan kom ek agter my definisie, skiet tekort, Here. Ons bid ook vandag vir ons jong mense, ons bid vir ons kinders, vir wie daar 'n nuwe skoolkwartaal aanbreek, Here. Dis die skool wat hulle leer van wiskunde en aardrykskunde en rekeningkunde, maar dis ek by die huis, Here, wat 'n fondasie moet vasmaak waarop hulle hele lewe bestaan. En ek wil so graag dit wat ek lees in Deuteronomium 6 gaan toepas in my lewe. Ek wil hê, Here, dat hulle van U hoor by my. Ons kla baie keer. Die wêreld praat te min oor U. Ons leef ook in 'n land waar U naam dikwels net gebruik word as 'n kragwoord. Ek moet praat. My kinders moet van U by my leer. Dankie dat U my toerus, dankie dat U vir my goed is. Dankie, Here, vir oordaag. Dankie, Here, vir krag in my storms en vir troos in my stikkend wees. Dankie dat ons ook vir ons mense kan bid in Suid-Afrika, ons geliefdes, Here, ons hartsmense, reg oor die wêreld. Dankie, Here, dat U op plekke is waar ons nie kan wees nie. Seën ons ook vandag hier, nie net in hierdie erediens nie, dat die vrede wat nou oor my spoel, altyd die vrede wees, Here, wat ek saam met my dra. En dis hoe ek U liefde en U lig sigbaar maak in die wêreld. Dankie vir 'n geleentheid soos hierdie, waar ek ook my sonde kan bely, dat ek voor U kan kom, en al is dit met 'n stil gebed ook sê, help my met my geduld, en help my met my bekommernis soms, en help my in my twyfel en my klein geloof, Here. U vergifnis het alles in my lewe verander. Help my dan deur U Heilige Gees om dit na buite te wys. Amen. Ek vergeet soms. En daai soms begin nou 'n bietjie meer raak. Ek vergeet waar ek goed neergesit het. En ek vergeet waar ek goed geberg het. En nou praat ek nie net van die 3 groot goed in my lewe wat ek vergeet nie. Dis die beursie, die bril en die sleutels. En baie keer vind ek myself dat ek plekke skep en bou waar ek hierdie goed wegsteek. Met die idee dat ek nou weet waar om dit te gaan vind. Dis 'n tipe nessies wat 'n ou bou, waar jy belangrike goed sit en dis die eerste plek waar jy gaan kyk en dan kom ek agter ek verloor partykeer tred met die nessies wat ek gebou het. Ek weet dan nie waar dit is. Nou die goed maak my lam. Dit vang my. Dit mors met 'n mens se tyd. Veral as jy na 'n sleutel soek en die tyd raak kort en jy moes al by 'n plek gewees het en daai sleutel is steeds soek. Dit frustreer my, maar aan die een kant maak dit my ook 'n bietjie bang. Want ek kom agter, dit begin 'n bietjie meer gereeld gebeur. En dan is daai alles teenwoordige, alomteenwoordige stemmetjie wat hier agter in jou kop sê, dit begin al hoe meer gereeld gebeur en soos wat jy ouer word, kyk maar net, word deel van jou daaglikse lewe. Maak my so 'n bietjie bekommerd. Want om te onthou, om goed te kan onthou, is kardinaal belangrik. Jy kan 'n toekoms beplan op grond van die lesse wat jy geleer het. Jy kan 'n toekoms beplan, jy kan rustigheid kry oor vandag op grond van die goed van die verlede wat jy onthou. Om sin in jou lewe te hê, en rigting, om
om sonder verwardheid te leef, het jy jou geheue nodig. Niemand van ons wil vergeet nie. Maar eintlik is daar iets erger as vergeet. Dis erger om God nie te onthou nie. Jy is dalk nog jong, daar is niks fout met jou geheue nie, jy verloor nie goed nie, jy bære nie goed nie, jy steek nie goed weg en dan besef jy later, jy vergeet waar dit weggesteek is nie, daar is niks fout nie, maar as jy God nie onthou nie, is dit erger as vergeet. En weet jy wat? Wanneer jy dit vergeet, wanneer jy God vergeet, wanneer jy God nie onthou nie, wanneer jy God uitskuif, gooi dit 'n groter skade weer oor jou lewe, as wat jy dink. Want twee goed gebeur, as jy God nie onthou nie. Aan die een kant skuif jy hom uit. Ek ken baie mense wat sê, wel ek gebruik sy naam vir 'n kragwoord en 'n vloekwoord, en eintlik daarmee erken ek sy bestaan, ons gaan nie verder nie, hy is nie deel van my lewe nie. Ek tref mense hier aan wat sê, 60 jaar gelede, was ek 'n 6-jarige dogtertjie wat saam met my ouma Bybel gelees het, maar ons het nie eens meer 'n Bybel nie. God is uitgeskuif. Dis die een ding wat mense doen. Die tweede ding. En daarom is ek en jy ook skuldig. Ons vergeet soms dat God onthou. Ons vergeet. En ons vergeet ook dat God onthou. Ons vergeet dat God my op 'n manier onthou wat my hele lewe anders maak. En dis waar ons vanoggend begin, terwyl ons praat oor vergeet. Ek wil net so vinnig, jy kan 'n hand opsteek of nie, is ek die enigste ou wat goed vergeet? En nesies bou en vergeet waar ek die nesie gebou het. Okay. Ek dog net, ek wil net 'n bietjie respons hê, want net nou vertel ek julle iets van my, en dan dink jy, die arme dromme. Ons begin vandag, waar ons nie is nie, ons vergeet. Ons begin met God, wat my onthou, en nou moet ek sê, dat God my onthou, is my 'n wonderlike gedagte. Is my 'n asemrowende belydenis. En ek weet ook, dis waar my hoop soms vandaan kom. Dis waar my durf en my waagmoed vandaan kom. Dis waar my vrede vandaan kom. Partykeer in die middel van 'n storm, terwyl omstandighede jou omring wat moeilik is, wat jy wonder, hoe gaan ek hier uitkom, en dan is daar net so 'n gevoel van vrede, wat jou kom beetvat en sê, maar ek sal vir jou hier deurdra. Ontspan, gemaak jou koppie koffie, raak rustig vir 'n oomblik. Ek is ook hier. Kom ek verduidelik vir jou van 'n groep mense, waarvan jy gereeld lees in die Ou Testament, wat vergeet, dat hy onthou. Wat hom soms vergeet het, en soms terselfdertyd vergeet het, hoe hy hulle onthou. God se volk, God se mense. Daar was 'n patroon te bespeurbaar, as jy die Ou Testament veral lees, kon jy baie keer agterkom. Hy het hulle nader getrek. Hy het sy teenwoordigheid sigbaar gemaak. Daar was 'n vuurkolom snags en 'n wolkkolom bedags. Jy kon maar net agter jou kyk en voor jou kyk, daar was 'n tornado voor jou. Daar was iets wat besig is om te gebeur. God wat sê, ek is hier. En dan gaan haal hy hulle uit Egipte. Maar dan kom jy agter, daar's 'n patroon wat jy by my en jou ook kry. Gelees gerus daardie gedeeltes van Exodus 13 af. In Exodus 13 sê hy, ek vat julle nou na 'n nuwe land, ek vat julle hier uit, en ek gee vir julle die vuurkolom in die nag en die wolkkolom bedags. Dan trek jy spul. Hulle is halfpad deur die water, en kom en sien hulle die Egiptenare agtervolg hulle. Ewe skielik roep hulle benoud na hom, asof hy nie daar is nie. En dan moet hulle rustig gemaak word. Kom aan die ander kant, wil water drink, die water is bitter.
Ewe skielik vaar hulle uit en sê, as ons tog maar in Egipte omgekom het, want hier vrink ons nou van die dors. Gooi 'n stomp in die water is drinkbaar. Dis nou met die vuurkolom en die wolkkolom by hulle. Trek 'n bietjie verder, kom agter hulle is honger. Daar word gesê, hulle sal manna en kwartels ontvang, elke dag, net genoeg vir vandag. Nadat hulle gesê het ons maar nog van die vleispotte van Egipte gehad. Ons weet ons was slawe. Met die vuurkolom en die wolkkolom by hulle, maak hulle asof God hulle nou daar gaan laat honger doodgaan. Manna en kwartels kom aangevlieg. Net daarna dit ook nie meer goed genoeg nie, want ons wil 'n bietjie die menu verander. Het ons tog maar in Egipte gesneuwel, nou moet ons hier in verhonger te doodgaan. Weereens, trek 'n bietjie verder, kom by Mara, die water is nie lekker nie. Kom nog by 'n ander plek, daar's geen water nie. Moet ons nou maar hier van die hongerte en die dors doodgaan. Moses slaan die rots met 'n stok. Hier is die water. Kom hier die patroon agter. God is daar. God is teenwoordig. Hierdie mense het iets gehad wat ek en jy nie vandag het nie. Ons het nie altyd 'n tornado van vuur en 'n wolkkolom bedags nie. Het ons gehad, was dit waarskynlik so 'n bietjie makliker. Ons het iets beter, maar ek gaan nou daarby kom. Maar met hierdie goed by hulle, vra hulle steeds hierdie vraag, asof God iewers is, en hulle hom tog net moet nader krap, want ons is besig om dood te gaan en te vergaan. Uiteindelik as jy Exodus 19 lees, dan kom jy agter, die stuk pad van 13 tot by 19 is 6 hoofstukke, moeilike hoofstukke, was net 3 maande. Dit beskryf hierdie volk, wat na God benoud roep, al is hy by hulle, 3 maande se tyd. Dit voel baie langer, jy is amper moeg, as jy hierdie gedeeltes gelees het. En dan besef jy, as hierdie man net 3 maande was, waar die volk so opgetree het, maar dit het nooit opgehou nie. Dit het 'n patroon gevorm, waarin ek en jy vandag nog vasval. God is teenwoordig, maar ek soek hom as ek hom iewers anders moet gaan kry. God is by my, maar my gebede vra, of hy dan nie omgee nie, want hy duidelik sy rug gedraai. Ons doen vandag dieselfde. En dan kry die volk by die berg, die heilige berg, die 10 gebooie, hoekom? Want God sê daardeur, ek wil hê, jy moet daagliks beleef en ervaar, dat ek jou onthou. Ek wil hê, jy moet my sien as die enigste God. Ek wil hê, jy moet jou knie nie voor afgode buig nie. Ek wil hê, jy moet baie mooi kyk hoe jy my naam gebruik. Ek wil hê, jy moet Saterdag rustig raak. Ek wil hê, jy moet jou vader en jou moeder eer, omdat ek vir jou sê, jy moet doen. Ek wil hê, jy moet nie moord pleeg nie, nie egbreek pleeg nie, nie steel nie. Ek wil hê, jy moet nie leuns vertel nie, en ek wil hê, jy moet nie goed begeer nie, want dit maak jou onrustig en onvergenoegd. Gee vir hierdie 10 gebooie, sodat jy elke dag weet, ek is teenwoordig. Wens dit het gewerk. In Deuteronomium 6, kom maak hulle dit weer vas, hoekom? Want mense soos ek, hulle vergeet. En hulle vergeet nie net hulle brille, hulle horlosies, hulle selfone, hulle beursies. Hulle vergeet, dat hulle in God se teenwoordigheid leef. Jy los hom nie hier nie. Hy kom nie net nader as jy jou gospel CD aansit nie. Kom nie net uit die hoek uit as jy begin bid nie. Jy lewe elke oomblik in sy teenwoordigheid. En dan maak jy die volgende woorde mooi vas. Luister Israel, maak ook jou ore, luister. Die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Nou hier is 'n beeld wat ek wil hê jy moet jy uitbou. Hier staan enigste Here in Hebreëus is dit Yahweh Echad. Yahweh Echad beteken enigste, eerste, bymekaarmaker,
omvattende, Here, versamelaar. Ek herhaal dit, Jahweh Echad, eerste, enigste, bymekaarmaker, versamelaar, omvattende, Here. Dit sê baie. Daarom moet jy hom lief hê, met jou hart, en jou siel, jou hele wese, en al jou krag. Hoekom staan dit daar? Want dis die goed wat dikwels wegraak. Ons harte raak soms weg. Ons hele wese smag dikwels na iets anders. Ons krag span ons dikwels aan om goed buite hom te doen. Dis die goed waarmee ons wegraak. Ons vat baie keer die pad met ons harte en met ons krag en met ons wesens. En leer bietjie uit Israel uit, baie keer het twee goed het hulle laat wegraak. Baie keer was dit ander gode, ander volke, ander kulture, ander gebruike. En baie keer het hulle sommer net weggeraak uit hulle eie twyfel, hulle eie onvergenoegdheid, hulle eie kwaadheid. Want hierdie goed vat jou weg. Aan die een kant afgode en ander gode, aan die ander kant jou eie twyfel en jou onvergenoegdheid kan jou wegvat van God af. Daar is 'n mooi beeld, Jesaja 49, wat die patroon wat ons hier gesien het nie net 3 maande geduur nie, dis toe hierdie volk toe voor God geleef het, word nader getrek, word weer ontstel oor iets, of sien 'n ander God raak, gaan weer, word weer nader getrek, 'n hele patroon, tot op 'n oomblik, waar die Here eintlik half genoeg gehad het, en hulle in ballingskap laat gaan het. Jesaja 49, kry ons dan 'n volk wat sê, God het ons seker nou vergeet. Want ons het hom nou genoeg vergeet. God het ons verlaat, Jesaja 49 vers 14. God het ons vergeet, want ons het hom nou genoeg vergeet. Ons sit in ballingskap. Ons land is platgeslaan, ons tempel is half verwoes. Ons is gevange geneem deur 'n ander volk. Ons is slawe, ons het ons vryheid verloor, ons het ons identiteit verloor. God het ons vergeet. En dan kom die mooie woorde. Jesaja 49 vers 15. Kan 'n vrou haar suigeling vergeet? Kan 'n vrou haar eie kind vergeet? Kan 'n vrou haar nie ontferm oor die seun van haar moederskoot nie? En selfs al gebeur dit, sê die Here, ek sal julle nooit vergeet nie. En hy sê hierdie mooi ding, ek het jou in my handpalms ingegrif. Ek weet nie van jou nie. Van tyd tot tyd sal jy sien, hier is 'n nommer. As ek iets moet onthou, of iets moet vergeet nie. Ek denk altyd by selfoon by nie. En ek ken mense wat gereeld met nommers en name op hulle handpalms rondloop. En gewoonlik wanneer jy 'n nommer neerskryf en 'n naam neerskryf, skryf jy dit op een neer. Ek ken nie mense wat dit op albei neerskryf. Een is genoeg. Wat ons vergeet. Maar God sê, ek grif jou in, ek skryf nie meer nie, ek grafeer jou in my handpalms. Hoekom doen hy dit? Hy doen dit nie sodat hy kan onthou nie. Hy doen dit sodat jy kan onthou. Hy sê vir jou, nie omdat hy vergeet nie, hy sê dit vir jou, sodat jy kan onthou. Eksodus 13, waar ons net nou was, waar die uittog begin het, waar die vuurkolom en die wolkkolom begin het, sê God vir hulle vers 9, wat ek nou hier vir julle doen, hierdie vryheid, onthou hierdie dag. Onthou hierdie dag. En wat ek nou vir julle doen moet wees, soos 'n teken wat jy vaspunt aan jou hand, soos 'n boodskap wat jy skryf op jou voorkop. In daardie tyd, as jy iets moes onthou het jy dit gewoonlik aan jou mou vasgemaak.
En in daardie tyd, as iets belangrik was, en jy is toegeëien deur iemand, was dit hulle name op jou voorkop. Dis hoekom enigste Here, Jahwe Echad beteken eerste, enigste, omvattende, versamelaar, bymekaarmaker. Want jy is myne. En ek skryf hierdie goed op jou voorkop, nie sodat ek kan onthou nie, maar sodat jy kan onthou. Weet nie met wie praat ek vanoggend nie. Ek weet ons almal deel goed wat ons misplaas en verlê. Maar dalk het jy by 'n punt gekom waar jy wonder, waar is God? Hoe is hy teenwoordig in my lewe? Miskien is jy by daai punt dat jy soos Israel is, horende doof en sienende blind, hy is hier, hy is teenwoordig, maar ek is so opgevreed deur alles waardeur ek gaan, wat ek nie verstaan nie, dat ek hom nie sien nie. Miskien is jy by daai punt waar jy wonder of God van my weet. En as ek in die verlede al te veel van hom vergeet het, of hy nie nou vergeet, en my een kant te stuur. Ek wil het weer sê. Die probleem is nie dat God vergeet nie. Die probleem is dat ons vergeet. En ons vergeet ook dat hy onthou. Hoeveel keer in hierdie week wat verby is, het jy van God onthou? Hoeveel keer het jy onthou van sy genade, veral as jy voor goed gestaan het, wat so bietjie groot is, en dan kom jy daardeur, want hy was genadig. Hoeveel keer het jy onthou van sy ingrype, waar iets onmoontlik geklink het, en as jy weer sien, gebeur dit tog? Hoeveel keer het jy onthou van sy troos, van sy daarwees? Daai vrede in die middel van 'n storm, dit kom van iewers af. Hoeveel keer het jy onthou van sy voorsienigheid, sy sorg en sy seën? Ken julle die 10-vinger teologie? Jy het 10 vingers. Een kry 'n snytjie op. Kan 'n pyperkat ook wees, 'n papiersnytjie. En jy gesien hoeveel stamp jy daai vinger daai weer met die klein snytjie op. En elke keer sê jy, my seer vinger. Jy sê nie my seer vinger en my 9 gesondes nie. Want 'n gesonde vinger laat nie van hom weet nie. Hy's net daar. En jy kyk so vas teen hierdie een seer vinger. Dat die gesondes, die goed wat regloop en mooi loop, wat getuig van sy sorg en sy seën, by jou verbygaan. Hoeveel keer in hierdie week het jy in sy hand geleef, maar gedink jy is eintlik op jou eie? Ons vergeet om van God te praat, ons vergeet om met God te praat. Ons leer om hom nie raak te sien nie. Ons vergeet om hom in alle omstandighede te dien en lief te hê. In die oomblik as ons begin geestelik vergeet, dan raak ons gedisoriënteer. Jy raak verward, jy raak negatief. Jy raak hooploos. Wat doen die Here wat geloofsgeheue verlies het met mense wat dit het? Wat doen die Here met geloofsgeheue verlies mense? Ek sien 'n paar goed, ek wil 2 uitlig. Ons is die ontvangers van die een. Want nadat hy die kloof gesien het, sy seun gestuur het, alle sondes eintlik voorgesterf is, alle lewens skoon gewas is, het hierdie seun opgevaar, maar dan sê hy, ek laat julle nie alleen nie. Ek stuur iemand in my plek, my Heilige Gees, wat doen? Wat julle sal onderrig en herinner aan God se teenwoordigheid.
In hierdie week was hy baie besig met my. Hierdie preek is gebore uit 'n sekere plek, waar ek gaan stil sit het en gesê het, hoekom leef 'n mens so maklik, asof die Here vergeet? Dis vir die Heilige Gees doen, hy onderrig my gedurig, hy is gedurig besig met my daai stemmetjie, en hy herinner my aan die Here se teenwoordigheid. Aan hierdie teken wat vasgebind is aan my arm, aan hierdie naam wat op my voorkop geskryf is. En 'n tweede ding reg deur die Bybel, God maak moeite dat sy kinders sy teenwoordigheid onderhou, moet agterkom. Numeri 15, jy het dit al gelees, Numeri 15 vers 37. As jy dink aan die gebooie wat ek vir jou gegee het, werk klossies onder aan jou klere, met blou touwtjies of pers. Sodat wanneer jy daai klossies sien, dat jy herinner kan word aan hierdie gebooie wat jy gekry het. Hierdie sakramente tekens van my teenwoordigheid. Want as julle gaan vergeet, gaan julle harte en julle oë, dit staan daar, julle in begeertes laat navolg. Werk kloksies aan jou klere as dit nodig is. Noag het 'n reënboog nodig gehad. Moses en 'n volk wat deur slange gepik is, het 'n slang op 'n paal nodig gehad. Hierdie volk het 'n vuurkolom en 'n wolkkolom gehad. Ek en jy het tekens van 'n gebreekte liggaam en bloed wat gestort is. Ons het 'n paar dae gelede, week of wat gelede, nagmaal gevier. En dan kom ons uiteindelik by die ware woorde van Deuteronomium 6. Jahweh Echad. Jy leef voor 'n eerste, enigste, versamelende, omvattende God. En dan lees jy so mooi. Skryf die woorde op jou hart. Herhaal dit vir jou kinders. Doen dit by jou huis, doen dit terwyl jy op pad is, doen dit in die oggend as jy wakker word, en die aand as jy gaan slaap. Bind dit as teken om jou hand. Dra dit as 'n versiering op jou voorkop. Ek lees sien in die kantnotas in die Bybel, en ek het dit geweet, maar ek het dit vergeet, dat die mense in Juda later die 10 gebooie in 'n klein leersakkie aan 'n riempie op die voorkop gedra het. Bind dit as 'n teken aan jou hand en dra dit op jou voorkop. Skryf dit op jou deurkosyne en versier jou stadspoorte daarmee. Ek weet jy is soos ek, al is dit dalk 'n bietjie minder. Ek weet jy vergeet ook. God vergeet nooit. En mag ek nooit vergeet wat hy altyd onthou nie. Amen. Here, ek weet ons doen wat ons nie moet doen nie. Ons dink aan U soos wat ons aan ander mense dink. Ons dink soms, Here, U vergeet ook soos ander. Ons dink U kom by 'n punt dat U nie vergewe nie soos ander. Ons dink soms U beweeg aan soos ander. Ons vergeet dat U onthou. En ons vergeet dat U onthou soos niemand anders kan onthou nie. Al is dit al wat ek vandag huis toe vat, Here, dan is dit genoeg. Ek wil onthou dat U onthou. Ek wil altyd in geloof onthou dat U onthou. Ek wil aan my geloofsgeheue werk, Here.
Ek wil terugkyk en sien hoe U my deur moeilike tye gelei het, hoe U pad gestap het, hoe U wil laat geskied het, en hoe dit my gebring het by 'n punt waar ek kan uitsien na die toekoms. Ek wil onthou dat U onthou. Daarom lei my deur die Gees, behoort aan U. U het my ook ingekoop, U het my versamel, die een en enigste God, Jahweh Echad. Help my, Here, om dit uit te leef. Amen. Here, U is my rots, my veilige vesting, soos Psalm 91 dit mooi sê. U is die bron van my lewe. U is die een wat agter my aankom, wat voor my uitgaan. U is die een wat my pad gelyk maak. U is die een, Here, wat onthou. Al is dit vir my maklik om te vergeet. Aan U kom toe alle eer tot in ewigheid.